is Francois van Coke hier, baie van my 29ste verjaarsdag. Ek hoor jy sal 'n fan van Fokker Police Kare van my early years af, so ek wil net sê dankie daarvoor. Ek sê, okay, nou, hoef jy kop te indruk. Dankie vir die ondersteuning. Ek hoor ook jy beskryf uit ons early years. Ek sal dit morgen graag wil sê. En dankie dat jy een goeie ma is. Jy is een fantastische ma. En is baie belangrik vir ons jeugd. Ma sê, wat mooi na hulle kyk. Dankie daarvoor. En dan wil ek net weer eens sê, baie geluk met jou 29ste verjaardag. Ek hoop jy die beste dag, beste party en die beste lewe verder. Mooi bly. Cheers. Never know what mother.